Goeienaand, hierdie is die achtste lezing in mijn reeks van 10 lezings oor buitengewone Suid-Afrikaanse kunstwerke en die titel hiervan is Een besondere ontdekkingsreis, Alexis Preller se skildery Ontdekking. In 1962 het Alexis Preller hom as een van Suid-Afrika se bekendste en meest geëerde skilders gevestig, toe hy sy groot skildery Ontdekking vir die provinsiale administratiegebouw in Pretoria voltooi het. En daarbo sien ons Alexis Preller in sy atelier met sy lievelingskat op sy rug, terwijl hy skilder. Die kunstwerk is in werkelijkheid een allesomvattende stillewe en een mijlpaal in die geschiedenis van Suid-Afrikaanse skilderkunst. Die kunstkomitee van die TPA gebouw het vir Preller vrye teels gegee om sy eie thema vir die groot muurskilderij te kies. Die uiteindelike kunstwerk is nie net indrukwekkend weens Preller se unieke vertolking van sy thema nie, maar ook vir die buitengewone grootte daarvan. Dit is 3 meter hoog en 13 meter lank en het meer as 150 kilogram olieverf benodig om te voltooi. Hierdie was Preller se derde en belangrikste muurpaneel opdrag, wat hy in 1959 ontvang het en waaraan hy oor 'n tydperk van 4 jaar gewerk het. Dit is teen 1963 aangebring in die Nicolkamer van die nuwe Transvaalse provinsiale administratiegebouw in Sentraal Pretoria. Preller het in gedagte gehou dat konferensies in hierdie kamer van die Transvaalse provinsiale administratiegebouw gehou sou word om moeilike vraagstukke te bespreek. Na sy mening was die tergendste probleem waarvoor Europa ooit te staan gekom het, die soektocht na 'n seeweg om Afrika na die ooste. Met hierdie kunstwerk wou hy aandui dat samensprekings in die Nicolkamer ewe goeie gevolg sou kon hê as die ontdekking in die 15de eeu van 'n seeweg na die ooste. Preller het derhalwe diep nagedink oor die thema van sy opdrag en het besluit dat dit 'n voorstelling moes word van die oopstel van die seeroute om Afrika en die gevolglike ontdekking van die binneland. Sy toegewyde en volgehoude voorbereidingswerk en sy puntenerige skilderproses gee ons 'n buitengewone insig in Preller se geestesingesteldheid. Toe Preller die oogmerke vir die kunstwerk geskets het, het hy na homself in die derde persoon verwys en gesê, en ek haal hom aan: "Hierdie tema het hom die kans gegee om 'n konsep van die hele kontinent van Afrika oor te dra. Ingesluit in die ontwerp is die woude, die berge, die kraters, die watervalle, die mere, riviere en woestyne en stamme van Afrika." Met hierdie thema wou hy sy geheel indruk van Afrika gee. Sy bedoeling was om op simboliese wyse en met sy groot verbeeldingskrag vir ons 'n denkbeeldige voorstelling van die binneland, sy inboorlinge, plantegroei en magnifieke voels te gee. Dis Afrika soos hy dit self gevisualiseer het. Dis byna asof hy 'n skakel gevoel het tussen die 15de eeuse Portugese ontdekkingsreise en die ruimtereise van sy eie tyd. Preller se benaming van sy skepping was
ontdekking van die seeroute om Afrika, maar die kunstcomité van die TPA gebouw het dit tot ontdekking verkort. Voordat Preller die grootskilderij op doek kon aanpak, moes hy sy atelier by Hartebeesfontein in die district Brits vergroot. Hy het dag en nacht gepeins, geskets en geverf, totdat die werk deel van homself geword het. Nadat hy klaar oor sy thema besluit en sy voorsketse voltooi het, het hy skaars daarvan afgewyk. Sy puntenerige tekeninge het gevolglik ten grondslag van die hele skepping gelê, omdat die tekening die hoofsaak was. En hier aan die linkerkant sien ons een van die panele, of deel van die panele wat deur Preller geskets is in potlood en in houtskool, en die finale paneel wat daarop gebaseer is. Die groot skepping, die groot houtskool tekening alleen het 6 maande van sy volgehoue aandag in beslag geneem, en die skerp uitbeelding van die figure, voorwerpe en geboue is waarlik merkwaardig. Hy moes die opzet van die bijna 13 meter wye skilderij fijn beplan om te voldoen aan die eise van 10 meter lange skilderdoek, die langste wat op daardie stadium beskikbaar was. En daar sien ons sy indeling van die 3 panele. Die grootste lengte van die ondersteunende houtraamwerk sou dus nie meer as 8 meter lang kon gewees het nie. Aangesien lasplekke dus onvermijdelijk sou wees, het Preller toe besluit om die sluitplekke ondergeskik aan sy ontwerp te maak, dus sowel opzettelik as funksioneel van aard. Met die doel voor oë is die 3 afdelings in stroke van ongeveer 4 meter, 7 meter en 2 meter ingedeel. In die skilderij is 'n versameling helderkleurige en komplekse groepe, almal skynbaar in hulself ingekeer en vasgevang binne hul eie werelde. Toch is hulle onlosmaakbaar aan mekaar verbind en deur hulle eie werelde opgeneem. Heel links is 'n interieur met 4 mysterieuse figure. Daar is die heel linkerkantste paneel. Hierdie typiese Renaissance gebou uit die 15de eeu dien as 'n paviljoen of portaal waardeur die 4 manne binnentree. Hulle is die historisch belangrike Portugese figure in gesprek en voorbereiding vir die vertrek om die seeroute na die ooste te ontdek. Deur die oop agterste muur sien ons die see met berge in die verte en 'n skykie op die strand. Preller se paviljoen laat men sterk dink aan die interieur in die kastyding van die 15de eeuwse skilder Piero della Francesca. En daar aan die linkerkant bo sien ons Piero della Francesca se die kastyding van 1455. En daar sien ons ook dan daardie selfde ruimte wat Preller daar gebruik. Die argitektoniese onderdele, wisseling van skaal en die lae verdwynpunt is baie dieselfde, maar daar is ook groot verskille. Preller maak sy toneel oop met diep perspektief wat deurdring na die blou see daarachter. Dit is heeltemal anders as by die kastyding met sy figure voor 'n plat muur. Die noukeurige gevormde aard van hierdie ruimte in Preller se skildery, die selfversekerde figure wat in tyd gevries is
en deur stralende licht omspoel word, reflecteer die rationeel beredeneerde wereld van die Renaissance en die soeke om te weet, te verstaan en te ontdek. Is daar ook groot verskille in Prellerse figure? Hy plaas hier die groep seevaders en sterrekundiges in die paviljoen om die brandende vraag wat die 15e eeuw stel, hoe om een seeroute om Afrika te vind, te beantwoord. Net buiten hier die paviljoen staan een onbegrijpelijk monumentale figuur met een blauw lichtgevende hemelbol langsom, terwijl hij in die verte instaar. Hier die monumentale figuur, gekleed in zwierige gedrag, met zijn voortreffelijke hemelbol aan zijn linkerkant, staar uit naar die ooste, naar die andere kant van die muurpaneel, en maak oogkontak met zijn evenknie, die groot Indo-Arabische navigator, wat bij een voorstelling van die groot wijdstrekkende boe van die zonwijzer bij die 18e eeuwse Jantar Mantar sterrenwacht bij Jaipur in Indië staan. Dit zien ons daar aan die rechterhand, en ek het een blauw lijn geteken van sy oog naar die oog van die groot Indo-Arabische navigator aan die heel rechterkant van die skilderij. Die linkerkantste figuur is die verpersoonliking van die zelfverzekerde mens, wat oplossings voor alle problemen kan vinden en alle uitdagings tegemoet kan gaan. Sy blik verbindt die twee eeuwenoude seevarende tradities van die Westen aan die linkerkant en Arabië aan die rechterkant, en plaas die continent van kus tot kus op glansrijke wijze tussen hierdie twee bakens. Die twee kantpanelen van hierdie muurskilderij dien als teenvoeter teen die oorvloed van besonderhede en bevolking van die binnenpaneel, en anders als in zijn vorige muurskilderij, die All Africa panelen voor die ontvanger van inkomsten in Johannesburg, wordt hulle nou allerbelangrijkste conceptuele steenrame. En daar is sy panele vir die ontvanger van inkomsten gebouw in Johannesburg. Heel anders en ook aparte panele wat niet aan elkaar geskakel is soos in hierdie ontdekking nie. Op die see achter hierdie monumentale figuur, daar is die paneel aan die linkerkant en jy sien die see daar, sien ons een van die eerste pogings om daar die route te vind door die vertrek van een seilbootjie of karveel wat rustig door een van die seevaders aan wie die taak opgedra is, achterna gestaar word. Hierdie seilskippie is precies oor die middel van die linkerkantste sluitplek en dien dus as wiglas in die compositie om die laslijn te oorbrug en die onderdelen naar mekaar te trek. Teen die ligboekant, ingesluit in die las en evenredig aan die lijnen van die seilskippie, is groot trekvoels in die lucht, waar hulle voor een uitstralende son voorbij vlieg. Misschien is hulle symbolisch van die twee ontdekkingstijdperken, die van die 15e eeuw en die van die ruimtereise van Prellerse eie tyd. Die seevader achter die groot monumentale figuur staan met sy rug naar ons toe en staar uit naar die seilskippie op een golvende see met een geboue horizonlijn. Die vereenvoudigde benadering van die see en golven wat de mens hier sien, kom voor de eerste keer voor in Prellerse skilderij Vissers van Belombre
En daar is sy vissers van Belombre aan die rechterkant. Tans in die Johannesburgse kunstgalerij, wat hij tijdens zijn bezoek aan die Seychelle-eilanden in 1948-49 gemaakt heeft. Ons aandacht wordt getrek door die stijgende lijn van die groep trekvoels, wat boek aan die skippie voor een uitstralende zon voorbij vliegt. Die gedachte aan een ontdekkingsreis wordt versterkt door hierdie groep trekvoels, wat die aandacht vestig op die samengestelde ontwerp, die kunstenaar se beeld van Afrika. Afrika kom aan die lucht in ontzaglijke complexiteit, oorheers door die centrale beeld van die zon. Dit sien ons recht in die middel van hierdie groot paneel. Hier omvorm Preller die oorspronkelijke bateke masker met sy verlengde spijkerdraastruktuur en doringachtige rande tot een iconische sonembleem. Jy sien dit recht in die middel van die skilderij. Die teenwoordigheid daarvan wordt uitgebreid door lang heraldische banieren aan die boonste rand van die muurpaneel, om daardoor aandacht te lei naar die twee verweefde hoeken van hierdie muurskilderij. Aan die een kant sien ons Afrika as 'n oerwoud van reusachtige blomme en ongelooflike mooi groot voels, en aan die ander kant is dit 'n woestijn. Karel Nel het hierdie deel van die muurskilderij goed opgesom toe hy die volgende daaroor gesê het, en ek haal hom aan. Hierdie verrukkelijke toneel van voels en plante suggereer een migratie en voer naar die ingewikkelde ontwerp van die beeld van Afrika. Met hierdie rijke decoratieve uitbeelding kom Preller waarschijnlijk nader aan Hieronymus Bosch als ooit tevore. Ons kry een beeld van al die aspecten van Afrika, die klam oerwoud met een waterval in die achtergrond van die middelste paneel, die scherp afgetekende bergen, beklemtoon door die sabelachtige rooi gestaltes, die brandende woestijn rechts, leveloos en skroeiend, met sy reuse palmbome. Hier is die stil stem van Afrika, ontzaglik en ongetem. Die swerm trekvoels in die lucht lei ons oog naar die prachtige versameling ruiers, kuifruiers, hoephoepe, blauwkraanvoels, tarantale en kwartels in die oerwoud. Dit sien ons daar heel rechts. Wat hier vooral opval, is die verdeling van die prentvlak in ruitvormige kleervlakke van verschillende toonwaardes, bijna alsof een mens die toneel dier een gekleerde glas ruit bekyk. Mens sien dit baie duidelik in daardie rechterkantste paneel, maar hier vooral aan die linkerkant. Dit beklemtoon Preller se sterk persoonlijke stijl, gekenmerk dier een inherente voorliefde voor ontwerp en kleer, rijk en decoratief van aard, met alles binnen sy eie oorspronkelijke composities. Die subtiele kubistische karakteriserings word elk onderskei door delicate of soms dramatische verskuivings in beide skakering en toon, om daardoor deurskynende drijvende vlakke van skittering te skep, wat die saamgestelde aard van die beeld beklemtoon. Hierdie verdeling van die prentvlak kom aanvankelijk duidelijk naar voren in sy belangrike skilderij Gewijde Vrouwe van 1955, en daar aan die rechterkant is die Gewijde Vrouwe, en ons sien daar die kleervlakke in die achtergrond daarso. Die baie plantfragmente voor en tussenin, hier word fantasieplante, bloeisels en bome,
wat die landschap ingewikkeld verfraai en exotisch verkleur. Hulle skep een ontzagwekkende context, een reeks microklimaten, ophoping van verschillen wat bevolkt wordt door preller semitische stammen of cultuurgroepen. Bouwkundige vestings maak hulle thuis onder die blare dak of teenoor die hoë bergreekse van gegradeerde ligpers. Hoog ommuurde nederzettings met kegelvormige torings het hulle oorsprong in die antieke bouwstructuren bij Groot Zimbabwe en in die Kameroen. In die middelvoorgrond is daar 8 skitterend geklede mansfigure. Daar aan die linkerkant sien ons die mansfigure, wat verdwerg word door hierdie voorwereldse oerwoud. Hierdie figure lyk baie bekend, omdat ons hulle ken uit die musikante in Prellers' groot All-Africa muurskilderij vir die ontvanger van inkomsten in Johannesburg van 1955 en ook in die figure van die mozaïekgroep, die familie, vir die nieuwe huis van die Meyer familie in Waterkloof in 1958. Daar sien ons hulle aan die rechterkant, die figure aan die middelste paneel van die All-Africa muurskilderij, en hier in die middel is die mozaïek met diezelfde figure. Langs hierdie figure is daar 3 groot tarantale. Preller het die eerste van sy tarantale in 1951 geskilder, en nou kry ons hulle weer terug in hierdie groot muurskilderij. En ons sien hulle baie duidelik daar. Net bokant die tarantale is daar 'n kaskade van donker blare met 3 exotische wit magnolia blomme, waaronder daar weer 2 Afrika figure staan. Dit sien ons hier aan die linkerkant. Reg in die middel aan die bokant is daar 'n rooi ster in 'n vierkant, wat hierdie heel al beheer en alles by mekaar hou. Hierdie ster bied die sleutel tot die begrip van die muurskildery. Dit beheer nie alleen die spanning binnen die skildery nie, of die manier waarop dit verdeel is, maar beheer ook die kleur en indeling van die toonwaardes van donker tot lig binnen die skepping. Vanuit hierdie ster straal die kern van die hele muurpaneel. Dis per slot van rekening die ster wat alle navigators in die suidelike halfrond lei. Daarsonder sou Bartolomeus Dias en Vasco da Gama hul routes om Afrika nooit kon gevind het nie. En heel paslik gebruik Preller dis sy instellingspunt reg in die middel van sy muurskildery. Onder hierdie ster daar sien ons dit aan die linkerkant, is een eenaardige reusachtige mandorla-achtige structuur met een platform wat dien as een verhoog vir 3 klein heroïse figuurtjies en wat die middel van die paneel oorheers. Merkwaardig is dat die centrale figuurtjie op hierdie verhoog een directe verwijzing is na die vergulde figuur op die kolom in Piero della Francesca se skilderij, die kastijding, en dit sien ons daar in die middel. Hierdie oorweldigende structuur is Preller se groot astrolobium, die voorloper van ons moderne kwadrante en sextante. Dis op een ander perspectief als die rest van die skilderij geplaas, een techniek wat met sukses deur Piero della Francesca gebruik is. By hierdie astrolobium
vind ons die enigste plek waar een skaduwee gewerp wordt, namelijk aan die onderkant van die platform. Hier verskyn daar sterre en nachtsymbole. Aan die bokant vind ons een uitbeelding van die dag. Die drie kleine heroïse Egyptische en Romeinse oorwinnaarsfiguurtjies is op die platform geplaas om een afwaartse beweging teen te werk. Een interessante wisseling van skaal, met hul opwaartse armgebare en deur die herhalende lijn in die gekromde horings links aan die cirkel omtrek, kom daar een opwaartse trek. Dit wordt verder deurgevoer in een massieve boomtak rechts van die kegelvormige torings, wat lyk soos een mense arm, wat een fakkel omhoog hou. Dit sien ons daar aan die rechterkant. Preller het verduidelik dat onder die astrolobium, daar sien ons hom, sit, en ek haal hom aan, een jong student wat verdiep is in die probleem van ontdekking en die droom van die oplossing daarvan. Dit is op hierdie figuur dat die centrale as van ontdekking fokus. Hy is theatraal in sy middeleeuwse drag, met een luit by sy voete en een hemelbol op sy knie. Sy sittende houding en geslote oë suggereer dat hy moontlik een visionêre denker is. Droom hy dalk oor ontdekking? Probeer hy Afrika visualiseer? Is die beeld wat hom omring iets van sy eie verbeelding, of is dit dalk Preller self wat ons hier sien? Aan die rechterkant van die student gloei een pers geverfde modderhut met verticale relief versiering. Dit sien ons daar rechtsbo. Dit is direct gebaseer op die musgumhutte en graanskiere van Chad, en daar is een foto van so een graanskier. Die kegelvormige mure van hierdie hut en die ander boustrukture in die achtergrond kan teruggerlei word na die kegelvormige hutte in Prellerse skildery Die Laaste Mapogger van 1954. En daar aan die heel aan linkerkant is sy skildery Die Laaste Mapogger, en sien ons die figuur binnen hierdie kegelvormige structuur. Links van die pershut staan een lang geklede, dramatisch gemaskerde figuur met gevouwde arms onder die zwaar tak van die boom. Daar is hy in die middel. Hy word geassocieer met die jaarlikse reinigingsseremonies van die Bobo-stam van Bovolta. Die masker aan die bokant van die middelste paneel van Prellerse vroere All-Africa muurskildery vir die ontvanger van inkomste in Johannesburg was die inspiratie vir die kop van hierdie afgod. En dit sien ons daar heel rechts, dit is bo aan die middelste paneel van die All-Africa muurpaneel. Aan die ander kant van die hut, daar aan die linkerkant sien ons die hut, en aan die rechterkant daarvan sit een koning op een troon met sy dienaars om hom. Hierdie figure herinner ons sterk aan die oorspronkelike sittende vroulike figuur en haar hovelinge aan die onderkant van die groot All-Africa muurskildery vir die ontvanger van inkomste in Johannesburg, en daar sien ons die figuur aan die rechterkant. Onder die sittende koning is daar een deurskynende seegroen, half ovaalvormige poel met visse. Daar aan die linkerkant sien ons duidelik die poel met die visse,
wat ons herken uit Prillerse Seychelles schilderijen, zowel als die kenmerkende Mozartiaanse vis, en daar aan die rechterkant die oorspronkelijke schilderij van die Mozartiaanse vis. Hij heeft hierdie vis so genoem, omdat hij naar die muziek van Mozart geluister het, toe hy die schilderij met hierdie naam in die 1950s geskilder het. Die houtkrokodil, daar sien ons om onder aan die groen poel aan die linkerkant, en dan in sy skilderij die krokodil van 1950. Hierdie houtkrokodil, wat niet in die poel of skaduwee skuil, soos in die vorige groot muurskilderij nie, lê hier waakzaam in die sonlig op een pinkgrys strand. Hierdie houtkrokodil het Preller reeds in 1950 vir die eerste keer geskilder, en ons vind dit ook onder die groot ovaal platform in sy All Africa muurskilderij, en dit sien ons daar aan die rechterkant. In die gedeelte van die paneel hiernaas, onder een enorme boom, kry ons een blik op die oeroude ritueel van Afrika, wat die rondswerf van sy mense, sy antieke architectuur, sy plante en diere, sy berge en woestyne, onder een genadeloze son uitwys. Een rij klein waterdraers in exotische drag, gebaseerd op Swazi kleding, kom van rechts af en nader die poel. Hierdie figure, wat binnen een ruit oor een oop ruimte swerf, skyn van antieke Semitische of Egyptische oorsprong te wees. Eveneens bestaan daar net rechts van hulle weer een koper wiglas om die rechterkantste lasplek nader te trek. Hier sien ons een groot kever met een horing op die bruin platform in die voorgrond en agtertoe die goldende woestijnsand en woestijnlandskap wat daardoor die las loop. Dit sien ons hier aan die rechterkant en die kever is baie duidelik hieronder aan die paneel. Preller noem die kever een renosterkever, omdat hij oorspronkelijk een klein renosterkie hier wou skilder. Misschien een verwijzing naar die gouden renoster van Mapungubwe. Die laatste paneel met die deftige Indo-Arabische navigator, wat langs Prillerse voorstelling van die sonwijzer bij die Jantar Mantar sterrewacht bij Jaipur in Indië staan, het weer zijn eigen zon en twee massieve palmbome in die achtergrond. Op sommen moet gesê word dat met Prillerse realistische en symbolische benadering tot die geheel is die gevoel van ontwerp oorheersend. En dit sien ons in die geheel van die paneel. Die gestaltes is geabstraheer en een atmosfeer van stilte en kalmte word geskep dier die gladde en uniforme textuur oor die volle oppervlak van die doek. Hierdie droomachtige verbeeldingslandskap is panoramisch in sy opvatting en theatraal in die uitvoering daarvan. Indrukwekkend in alle besonderhede is die puntenerige tekenwerk, die verbeeldingryke kleur, die eienaardige fantasie en die oorheersende decoratieviteit. Dit was een soektocht om die geschiedenis en die skoonheid en aardigheid en wonder van die ontdekkers en van die continent van Afrika zelf te begrijpen. Dit is verbazend om te zien dat Preller gegloeid dat alles saamgebind is met en verwant is aan wat voorafgaan. Gevolglik
het hy aspekte van die een skilderij geneem en daarmee gevorder na een volgende een. Hier is dus een verbeeldingrijke en oorspronkelijke schepping, wat een volvoering is van baie van sy vorige werken, een samenvatting van al sy symbolen en thema's. Hierdie kunstwerk is feitelijk een catalogus van sy iconografie en die hoogtepunt van sy stijl en techniek. Dit bevat verwijzings naar thema's, figure, voorwerpen en suiwer printachtige elementen wat met bijna obsessieve gereeldheid dwars deur sy loopbaan as skilder voorgekom het. Toch kan een mens niet die interessante oorgang van werkelijke illusionistische ruimte in die paviljoen naar ruimteloosheid in die hoofdpaneel ignoreer nie. Wanneer ons verder naar rechts gaan, dan wordt ruimte weer geïmpliceerd. Maar dit is nou een droomruimte, een onbekende droomwereld wat slechts in die verbeelding kan bestaan totdat dit ontdek is. In 2014 het die Universiteit van Pretoria met die Gauteng Departement van Infrastructuur onderhandel om hierdie groot muurskilderij vanaf die TPA gebouw naar die nieuwe Javid IP Kunstcentrum bij die universiteit te verskuif en uit te stal. Na bijna 30 jaar kon bezoekers hierdie grootse kunstwerk in die foyer van die Javid IP Kunstcentrum vanaf 24 September 2019 tot 20 April 2021 besichtig. Nadat daar echter besware oor die koloniale inhoud van die kunstwerk geopper is en die Javid Kunstcentrum die spasie vir nieuwe uitstallings benodig het, is die ontdekking na een van die IP museumgalerijen op die hoof Hatfield Campus verskuif. Baie dankie.